As ons kyk na die eerste denneboom, dit lyk pragtig. Stem julle saam? As jy, veral in Amerika en Suid-Afrika doen dit ons nie soveel nie, maar in Amerika koop jy nou 'n ware denneboom, dit word afgesny en mooi gemaak en dit word daar in die kamer geberre tot net voor Kersfees en dan word hy versier. As ons kyk na ons lewens, geestelike lewens, hoeveel van ons is nie dennebome wat net daar staan? Ons lyk mooi, maar geestelik is ons dood. Daar's niks binne ons wat ons laat wil lewe, wil regtig met die Here 'n pad stap. So ons kom kerk toe, ons is mooi aangetrek, ons Sondag beste klere aan en ja, ons lyk mooi. Maar ons weet diep binnekant is daar niks wat regtig aangaan nie. En jy sien daai denneboom, wanneer hy afgesny is, gaan hy blare begin ros raak en geel raak en hy sal gebrand word. Dan die tweede prentjie wat ons kry is die wingerdstok. Daai wingerdstok is nogal bedrywig, hy het baie takke. Maar as jy na daai wingerdstok kyk, is hy vrugteloos. Hy dra niks. Maar wel, hy dra goed wat miskien nie van die gees is nie, maar die vlees. Daai takke is lekker wild, hulle geryk uit en hulle doen dinge. En van ons is daai tipe wingerdstok. En ek wil graag van daai wingerdstok lees in Galasiërs hoofstuk 5 vanaf vers 19. Die praktye van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, bedeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al die dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al voorheen gewaarsku. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Sjoe, sterk woorde wat Paulus vir ons daar sê. So baie keer is ons in die kerk, ons doen die kerkse ding, maar wanneer ons hier uitstap, dan leef ons vir die wêreld. Ja, daar's lewe in ons, maar dis die geestelike lewe, dis wêreldslewe. Dis 'n lewe wat vir ons lekker is en vir ons maats lekker is om saam die dinge vir ons te doen. Maar geestelik is daar geen vrug, geestelike vrug teenwoordig nie. En baie keer is ons ook, saam met hierdie vers, ons ook soos 'n kersboom. Ons glinster, ons is vrolik, ons is vol vreugde en vrede van die wêreld. Ek dink aan gisteraand van die rugby, hoeveel van julle het nie lekker gekuier om die TV-skerm nie? Hoeveel van ons het nie, ons kan 'n bietjie drankie gedrink nie, en ons is lekker opgewarm. Weet nie vir wie van julle het die tweede wedstryd gekyk van die junior bokke nie. Maar joh, dit was 'n rowwe game daai. Die arme skeieregter, dink as ons hom beet gekry het, sal ons hom op die vloer gelaat lê het, omdat ons net daai 2-3 gegee het nie. En ja, ons raak opgewonde en dit is lekker en ons kuier lekker en partykeer die taal wat ons gebruik is ook nie so wonderlik nie, maar ons kuier, ons glinster, ons het vriende. En mense sien uit om by ons te kom kuier, want daar's drank betrokke, daar's vleis betrokke en daar's alles lekker.
Maar geestelik is ons 'n denneboom wat afgekap is en geestelik is ons dood. En ongelukkig baie van ons weg tussen 'n denneboom en 'n wingerdstok. Maar partykeer is daar as daar niks nie. Maar dan kom ons by die vierde boom. Die vierde boom is die wingerdstok wat vasgeënt is, die loot is vasgeënt aan die wingerdstok. En die wingerdstok is Jesus Christus. En ons is die lote, en wanneer ons vasgeënt is in Jesus, dan verander dinge in ons lewens. Dan die partytjie mens en die lekker mens wat lekker vrolik kan gesels omdat hulle lekker gedrink is, verander. En ewe skielik 'n nuwe lewe kom binne ons wat ons laat besef dat die wêreld se manier van uitleef is nie waar God van ons wil hê nie. Maar ons liewes deel van God se wil is, wat hy wil graag hê ons moet opgewonde raak met Jesus dinge, en dat Jesus dinge ons sal laat vreugde en vrede vind wat die wêreld glad nie ken. En wanneer ons in Jesus vasgeënt is, ja, ons moet gesnoei word. Selfs ons wat Jesus ken as Christene, is daar nog steeds goed in ons lewens wat nie Christelik is nie. Partykeer laat ons 'n woord glip. Partykeer as daai taxi vir ons injaag, dan raak ons lekker opgewonde. En ons sê dinge wat nie regtig Christelik is nie. Of praat ek net vir myself? En dis dinge wat die Here moet uit ons uitsnoei, sodat ons die ware vrug kan uitleef. Wanneer daai taxi vir ons sê, bless you, broer, ek hoop jy gaan veilig by die huis kom, in plaas van iets anders wat ons wou sê. En so, wanneer ons in Jesus is daar lewe in oorvloed. Ek kyk dan na jong mense in daai kamp, ek wens ek was nog 16 gewees. En ek kon so lekker hardloop en kan in daai slide afkom, in daai koue water in duik en uitkom, en hulle het net lewe. Teen 10 ure was ek plat, ek wil net gaan slaap, daar was nie meer lewe in my in, maar hulle kon kuier. En dit is wat die Here wil hê ons moet doen, ons moet in daai geestelike lewe moet ons die heeltyd paljaar saam met God. Ek het teruggekom met 'n nuwe ywer in my lewe, om te besef, God het my geroep om met gebroke kinders te werk. Ek gedink op my ouderdom, ek is te oud om met jong mense te werk. Ons is nooit te oud om die Here te dien nie. Of jy 50 of 500 is, dit maak nie saak, die Here gebruik ons tot sy eer. Maar dit kan net gebeur wanneer ons vasgeënt is in Jesus. In my eie krag kan ek dit nie doen nie. In my eie krag kan ek nie met gebroke kinders werk nie, maar met God in my en deur my kan ons kinders aanraak met sy liefde. En miskien is jou roeping nie om met kinders te werk. Miskien is jou roeping soos Maxie om klas te gee en musiek te kan gebruik, om God te eer. Elkeen van wat ons hier sit, as jy vasgeënt is in Jesus, het jy 'n doel wat God wil hê jy moet uitleef in hierdie lewe. Nie een van ons hier wat hier sit nie, is doelloos geskape nie.
Ons is in die beeld van God geskape vir 'n spesifieke doel wat ons moet uitleef tot eer van God. Maar is net die Heilige Gees wat ons dit kan laat doen. Want sonder sy Gees kan ons nie opstaan en sê, ek kan vir Jesus dien. Maar met die Gees kan ons dinge bereik wat ons nooit in ons lewe gedink het, ons sal ooit kon doen nie. Ek vertel hulle op die kamp, toe ek geroep as predikant in die Methodiste kerk, het my ma vir my gesê, Gavin, jy sal nooit 'n predikant kan word. Jy lees nie, jy skaam, jy meng nie met mense nie, jy kan nie eens vir 'n klas praat, hoe gaan jy vir gemeente praat? En vir 3 jaar het ek daai roeping gelos. En eendag kom my ma na my toe en sê, Gavin, ek voel, jy moet na Nelspruit te gaan en van 'n Belpark te gaan vir 'n onderhoud as 'n jeugwerker. Ek kyk my ma en sê, ma, jy het vir my gesê, ek gaan nooit 'n predikant word nie, maar nou kom u na my toe en sê, gaan doen aansoek vir daai poste. Ek gaan Nelspruit toe, dit was 'n disaster geweest. Want daai predikant het van my goed verwag wat ek nie glad nie eens geweet waarvan ek praat nie. Maar ek sal nooit vergeet toe ek vir die Van der Belpark onderhoud gaan. Die predikant en een van sy hoofleiers was Comrades toe en ek het in Durban gebly en hy sê, ag nee man, moenie Van der Belpark toe ry nie. Kom sien my daar by die hotel daar in Durban. Ek kom met my pak en ek weet ek is nou gedres om nou onderhoud. Daar kom hulle met 'n kopbroek en hulle hempies en hulle sit daar en hulle kyk. En dan kry ek die werk. God het my van 'n Belpark toe gestuur om my te leer wie is ek. Deur die kerk is ons as mense. Het die Here my gehelp om my stem te kry en om my te verander van hierdie teruggetrokke skaam seentjie om 'n man te wees vir Jesus Christus. En ek kan nou vandag staan en ek kan die woord bring, nie in my krag nie, maar God se krag. Hy het my verander. En as hy daai skaam, stil seentjie kan verander in die mens wat ek vandag is, kan hy elkeen van ons verander in dit wat hy wil hê ons moet wees. Want God is in die verandering besigheid. Maar dit kan net gebeur as ons vasgeloot is, vasgeënt is, in Jesus Christus. Sonder Jesus is ek niks. Maar met Jesus is ek alles. En wanneer ons begin ons geeslewe uitleef, dan kan ons na Galasiërs 5 vers 22 begin lees en hoor, wat sê hy? Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getroudheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartsogtigheid en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, maar die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees nie, mekaar uithard of op mekaar afgunstig wees nie. Die Heilige Gees bring verandering in ons lewens. En een van die dinge wat ek nog baie aan moet werk is geduld. Ek is nie die geduldigste mens op jare nie. Maar dankie Vader dat hy ons daai vrug van selfbeheersing gee, want baie tye keer, ek het 'n bietjie van 'n kort fuse. En ek kan maklik vinnig kwaad raak. Maar deur die Gees, die Here my verander dat ek met rustigheid en kalmte met mense kan werk. En soos Mia gesê het, ons moet die vrug van die Gees daagliks uitleef.
En ek weet nie van julle, maar baie keer bring die Here mense en dinge op ons pad wat daai vrug toets. Het ons werklik daai vreugde? Het ons regtig daai vrede? Het ons regtig daai geduld wat ons moet hê met mense te werk? Is ons nederig? Kan ons die knie buig en dinge doen wat nie eintlik deel is van ons roeping nie? Een van die dinge wat ek besef het, dat of jy 16 of 60 is, jy's nooit oud om skottelgoed te was nie. Want hy seuns was hulle wou nie skottelgoed was nie. En ek het dit gedoen. Dis vas nie vir my issue nie. Want partykeer om 'n nederige ding te doen, wys mense, Jesus is in jou en hy werk deur jou. Alles wat skottelgoed was. Ek weet julle jong mense hou baie van skottelgoed was, nie? Of partykeer om in daai bak met jou hande in daai water te staan, en dis baie keer my stilte tyd. Jy kan vir Louise vra, dis my werk by die huis. Want dis my leentyd, want ek met God kan praat, en dinge kan deurwerk. So ek is nie bang om in die kombuis te gaan werk. Maar elkeen van ons het 'n roeping, en ons moet daai roeping uitleef, tot eer van God. So mag ons elke dag van ons lewens ingeënt wees met Jesus Christus. En as ons miskien die eerste 3 bome is, laat ons stil word en vra, Here, maak my nuut. Maak my vry van die wêreld, sodat ek vir U kan leef, tot eer van U naam. Ek het daai in Engels geskryf, are you bearing any fruit? If so, of what fruit? Wat se vrug dra U? Dra U wêreldse vrugte, wat lekker is en het baie maats? Of dra U geestelike vrugte, wat partykeer veroorsaak dat ons maats verloor? Want nou is ons nie meer daai ouetjie wat lekker kan jol en kan drink en kan vloek en wat have you nie. Nou skielik is daar nie meer drank in my huis nie. En nou wil mense nie meer kom kuier nie, want dis boring. Maar weet julle wat? Miskien is ons boring, maar ek wil die liefste boring wees en weet ek gaan hemel toe. En daar's 'n plek vir my voorberei in die hemel, as om in die wêreld te leef en ek gaan hel toe. So laat ons ingeënt word in Jesus, sodat hy ons gaan gebruik en dat ons sy vrug kan uitdra, sodat mense kan weet, God het my lief. Laat ons stil word vir die Here. Ons dankie Hemelse Vader dat U ons geroep het om ingeënt te word in die wingerdstok en lote te wees wat vrugte kan dra tot eer van U naam. Hemelse Vader, as daar van ons is wat 'n denneboom is of gedroogde wingerdstok is, ons net glinster, maar daar's geen ware vrug nie. Ek bid dat U ons sal verander om vrugdraande wingerdstok te kan wees. So ons vra, Heilige Gees, help ons om elke dag van ons lewens U te kan uitdra en vrugte kan dra tot eer van U naam. Ons vra die dinge in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.